So die eerste stap in monsterneming, volgens die monsterneming protocol, is natuurlijk om die lot of batch lucerne-way te identificeer. So typisch is ons praat van een lot lucerne-way, sal hulle dit 'n trokvrag verteenwoordig soos wat julle kan sien. Normaalweg tussen 34 en 35 ton maximum. Ons sê dan ook die lot moet afkomstig wees van dieselfde land. Dit moet dieselfde snit wees, met ander woorde dieselfde tyd binne 24 uur gesny. En dan daar moet geen opsigtelike vermenging wees van bale nie. Met ander woorde geen vermenging nie. Goed, as ons dan die lot geïdentifiseer het, kyk ons dan natuurlik om jou monster te trek, en dit is verwys ons dan na ewekansige monsterneming. Nou ewekansigheid beteken geen vooraf seleksie nie. Wat normaalweg in die praktyk gebeur is, hierdie bale is op 'n baie meer gerieflike hoogte, so wat die ouens doen is hulle trek maar net die onderste laag bale. Nou dit is nie ewekansig nie. Ewekansig beteken jy moet onwillekeurig bale selekteer uit die vrag en dit dan gevolglik trek. Met ander woorde trek vir jou 'n denkbeeldige Z-patroon wat byvoorbeeld hierdie bal insluit. Die volgende bal, miskien een heel bo, dan weer een heel onder. So daar moet nie 'n vaste patroon of op 'n vaste vlak seleksie gedoen word tydens die monsterneming. Goed, dan die volgende stap van die monsternemingsprosedure is natuurlik om die regte apparaat te gebruik om die monster te trek. Ons kyk tipies na die lengte van jou skaggedeelte voor. Hy moet 'n minimum van 450 wees en gewoonlik begin jy op 480. Soos wat jy monster neem, as gevolg van die friksie in die bal raak jy al hoe korter. Jou diameter raak natuurlik ook groter. Ons sê dan natuurlik jy begin met 'n minimum diameter van 10. Natuurlik soos wat jy hom korter werk raak hy groter, maar jy kan nie minder as 10 mm diameter hê nie. En die eenvoudige rede daarvoor is dat jy begin seleksie kry, veral as jy by losser bale is. So ons sê minimum 10 dan. Dan wat ook belangrik is, is dat die voorste skaggedeelte kan afgeskroef word sodra hy te kort raak. So dis die enigste gedeelte op hierdie apparaat wat jy vervang met tyd. Soos jy kan sien, skroefdraadgedeelte, en jy vervang basies net die skagdeel. Wat minimum 450 moet wees. Die rede vir die 450, sodra hy te kort raak, kry jy nie goeie penetrasie in die bal nie, en jy kan natuurlik nie 'n verteenwoordigende monster van binne die bal af trek. Die volgende gedeelte van die apparaat is natuurlik die bottel. Nou die bottel kan ook losskroef, ook met 'n skroefdraad. Die grootte van die bottel is natuurlik belangrik, want dit gee vir jou indikasie van die verteenwoordiging van daai monster, want hy pas presies in die naby infrarooi bakkies wat ons dan later gaan gebruik om die ontleding mee te doen. So dis belangrik dat hierdie bottel natuurlik moet vol wees na jou prosedure. Goed, kom ons kyk dan na die tegniek. Ons sê dan jou bale wat die kopkante vir jou toon, wil ons met 'n 90 grade invalshoek gaan. Die rede van die 90 grade is natuurlik om mooi eweredig 10 mm deursnee op jou stingel te kry. Oomblik as jy die hoek verkeerd inval, kan jy langer stukkies kry, soos wat julle sal sien. Die verskillende lengtes wat deurkom as gevolg van verkeerde invalshoek. Met 'n korrekte invalshoek kry jy baie mooi verteenwoordigende grootte partikels. Een van die belangrikste stappe in die monsterneming protokol is natuurlik om genoeg monsters of submonsters te trek. Waarna ons dan verwys is, as ons spesifiek kyk na klein baaltjies, praat ons van een monster per bal, 90 grade van die kopkant af of 45 van die sykant, soos wat ons reeds verduidelik het. Dit is wat jou klein baaltjies aan betref. As ons gaan kyk na jou groot bale, jou HDP's of 6 toue, soos wat julle hier kan sien, doen ons normaalweg 2 submonsters per bal. In ander woorde, jy kan een in hierdie kant doen en een in die ander kant, en indien jy hom met 'n sykant sou kry 45 grade invalshoek, 2 probes of 2 submonsters per bal. Dis jou groot bale of big packs. As ons na die ronde bale verwys, normaalweg kry jy hom of met sy sykant of met die kopkant. Op die sykant kan jy ook 2 monsters per bal trek, een aan weerskante, enige gedeelte op die sykant met 'n 90 grade invalshoek. Die platkant natuurlik ook altyd 45 grade,
Jy kan een op die kant doen, en wat baie belangrik is, is om een dan na by die kern ook te trek, waar jy normaalweg jou probleme ondervind met ronde bale. Goed, is dan baie belangrik natuurlijk om seker te maak dat jy wel minimum 20 monsters of sub monsters trek. Met jou klein balkies 1 per bal, groot bale minimum 2 per bal, sowel as met jou ronde bale. Hoekom 20 monsters? Navorsing het bewys dat enige iets minder as 20 monsters verteenwoordig nie die vrag nie. En dan gaan jy nie herhaling kry in jou resultaat indien jy die vrag weer so monster nie. Met 20 monsters maak ons gewoonlik dan ook hierdie koleksiebottel vol, wat ook belangrik is, omdat hierdie bottel sy inhoud precies in die NIR-se bakkies pas wat ons dan later gaan gebruik tydens ontleding. So kwantitatief meet ons alles wat ons trek. As het minder is as hierdie bottel, is het gewoonlik vir indikasie dat daar nie 20 monsters getrek is nie. Meer as die bottel, wel, dit skep ook probleme, want dan moet jy weer onderverdeling na die tyd doen. So ons beveel gewoonlik 20 monsters aan, of totdat die bottel vol is. Dit is gewoonlik die riglyn rondom hoeveelheid monsters wat getrek moet word. Dan die volgende belangrike gedeelte is natuurlijk die visuele evaluering, wanneer ons die finale graad moet toeken. Jy het jou analytiese gedeelte, wat die NIR natuurlijk vir jou voorsien, en dan moet jy natuurlijk die vrag inspecteer om seker te maak dat daar nie enige vreemde materiaal is nie. Nou, vreemde materiaal sluit goed in soos gras. Ons werk wel met lucering, soos wat julle kan sien, milireste, klippe, touwe, enige iets wat nie lucering is nie, word erken as vreemde materiaal. En volgens die gradering mag jou prima en graad 1 geen teenwoordiging van vreemde materiaal heen. So die gradeerder kyk dan natuurlijk na al hierdie tekens. Wat die gras aan betref, hierdie baal is redelijk geïnvesteer met gras, so dit behoor die analise te affecteer, maar nie noodwendig tot op so'n mate dat dit die analytiese graad gaan verander. Dan wat jy ook kan doen is, om nadat jy jou monster getrek is om te kyk na jou fisies na jou monster. Daar kan, wanneer daar tekens is van verhitting of gisting wat in die baalplaas gevind het, gaan jy normaalweg 'n reuk kry uit die monster self. En daar sal 'n kleurverandering wees, met ander woorde wat lyk soos kuilvoer wat afgegaan het, en dit is gewoonlik duidelik sigbaar in jou monsternemingsbottel. So dit is wat betref die visuele gradering gedeelte. En hoewel jou analytiese graad 'n hoë graad mag wees as gevolg van die NIR, kan dit afgradeer word as gevolg van teenwoordigheid van vreemde materiaal. Dan die volgende stap van monsterneming protokol, wat natuurlijk ook baie belangrik is, is die hantering van die monster tot by die NIR instrument. Jy sal sien dat jy graag die lug uit die sakkie uit wil hê. Onthou, suurstof reageer met die produk en dit kan natuurlijk die matrix van die lucering ook verander, wat weer 'n effek op die voorspelling van die NIR instrument kan wees. So jy kan dit op twee maniere doen, of deur gebruik te maak van 'n Ziploc sakkie, of jy kan die botteltjie self gebruik soos wat dit by jou monsterneming apparaat is. In hierdie geval, nadat jy die monster dan by die instrument uitgekry het, maak seker dat dit nie met direkte sonlig in aanraking kom nie. Ook belangrik dat jy dit ook nie buite los, soos ek gesê het, om met suurstof in aanraking te kom nie. Ons vat die monster, ons gooi dit dan in 'n Ziploc sakkie, enige leë sakkie wat jy het. En die idee daarvan is om die inhoud van die bottel volledig te meng en seker te maak jy het nie segregasie van stingel en blaar. So ons skud hom so 2-3 keer net om seker te maak jou verskillende monsternemings meng mooi met mekaar. Dan is dit ook belangrik met die uitgooi van die monster dat jy dit in een beweging doen, sodat jy weer eens nie die stingel en die blaar skui van mekaar as jy dit sou skud nie. Let ook dat die inhoud van die bottel al twee bakkies mooi volledig vol maak. Daar sal altyd 'n bietjie oorbly, maar dit hanteer ons met die volgende volmaak van die bakkie. So jy raak dan ontslaaf van die oortollige monster wat op die bakkie is, want daar is 'n verwysingsvlaggie
by die instrument wat het sal afkap as dit 'n hoog bo uitsteek. Let wel dat ons alle openinge probeer vul in die binnenkant van die bakkie, aangezien dit ook die resultaat kan beïnvloed indien dit nie reg gedoen word. So die pak van die bakkie is ook een van die prosesse wat baie belangrik is en wat jy moet seker maak jy dit konstant dieselfde doen, aangezien dit jou resultaat ook kan beïnvloed. Die tweede bakkie doen jy dieselfde, maak net seker jy vul al die openinge en doen dit met een beweging. Daarna sal jy jou instrument se inligting invoer. Jy gaan jou monster identificeer, met ander woorde monsternommer toeken. Die persoon wat die monster voorsien het, se naam gaan inkom. Die kliënt wat die monster wil hê of die vrag gaan gebruik en dan natuurlik sal jy die inligting van die vrag, die trok se registrasienommer en datum kom dan deur. Jy kies die regte kalibrasie, in hierdie geval die NLKI se Lucerne kalibrasie. En dan gee jy net opdrag vir die instrument om voort te gaan met die ontleding. Hy vra vir jou die eerste bakkie. Sodra hy hom klaar ontleed het, gaan hy vir jou vra vir 'n tweede bakkie. Nadat die tweede bakkie ontleed is, gaan die hele proses vir 'n tweede keer herhaal word. Om seker te maak ons meng weer eens die produk wat in die bottel was. Ons gooi alles terug in die Ziploc sakkie. Baie belangrike deel natuurlik is om seker te maak die produk wat oorgebly het met die vorige afkrap gaan ook terug in die sakkie sodat dit weer gemeng kan word. So op een of ander manier kry jy dan die volle produk ontleed deur die instrument, so geen produk word buite rekening gelaat. Herhaal die proses weer, gee twee vinnige menge en dan met een beweging gooi ons die produk weer terug binne die bakkie. Weer eens die afkrap, twee, drie vinnige bewegings sonder om hulle te kompakteer, sonder om iets snaaks met die monster te doen, want dit kan natuurlik segregasie van stingel en blaar meebring. Vra vir jou die derde bakkie, gee opdrag dat die derde bakkie gedoen word. En dan so ook die laaste bakkie, wat die vierde bakkie. So in totaal word daar 4 keer na hierdie spesifieke monster gekyk wat jy geneem het. En dit is net om seker te maak, ons haal alle variasie uit die ontledingsproses uit. Die herhaalbaarheid daarvan is natuurlik dan ook baie goed. Die masjien sal dan die ontleding finaliseer deur 'n sertifikaat te genereer met al die inligting in soos wat ons oor gepraat het. En dit kan jy dan gebruik as jou analitiese gedeelte. Let ook op dat die finale graad nie deur die instrument deurgegee word nie, maar wel eers na aanleiding van die visuele gradering wat tesame met die analitiese gradering is. So die gradeerder op die einde van die dag gee die finale gradering.